Alle dagen moet je hebben. Je kan niet weer zo'n samenkomst niet. Dat lijkt er nog wel heel erg van. Dat wil hier een afsluiting van de samengeweest. Zo plat. Kan ook nog een weer. The windows of heaven are open, the blessings are falling today. There's joy, joy, joy in my heart, since Jesus made everything right. I gave him my all tattered garment, he gave me a robe of pure wine. On manna from heaven, and that's why I'm happy today. Die most gangsters wijken, die zomer van ziel verneer. Wat heel, heel, heel in mijn hart, want Jezus verwijder mijn smaak. Het heel mijn zondige kleren, vermaakt ons zo vlekloos in rein. Nou leef ik op hemelgemanna, en ik drink bij die gouden fontein. Hij mag is deel van die dienst. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive the King. Let every heart be bearing room, and heaven and angels sing, and heaven and angels sing, and heaven and angels sing. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive the King. Let every heart preparing room, and heaven and angels sing, and heaven and angels sing, and heaven and angels sing. Die hemel is die Heer, en sy glanse soos kristal. Met die heilige van God, en hy heers oor die heelal. Daar is mag in sy woord, soos die waterstruise dim. Doods die son op die see se blauw, door die rijkdom van sy troon. En aan u is die macht, en die heerlijkheid en kracht, en aan u is die eer, en die lof aan u regeer. U regeer.
is 'n bloem, soos die rykdom van sy droom. En aan U is die mag, en die heerlikheid en krag, en aan U is die eer, en die lof aan U regeer. En aan U is die mag, en die heerlikheid en krag, en aan U is die eer, en die lof aan U regeer. In ons harte, U regeer oor die heelal. U regeer in ons lewens, U regeer bovenal. En aan U is die mag, en die heerlikheid en krag, en aan U is die eer, en die lof aan U regeer. En aan U is die mag, en die heerlikheid en krag, en aan U is die eer, en die lof aan U met een hart onrein. Ik zo ver van U verdwaald, niet zoveel keer gefaald. Here zij, Vader, Here zij. Op mijn knieën val ik voor U neer, smeek om U genade Heer. Die mij weer heel kan maken, die mij weer aanraakt, Here zij. Here zij. Maak mij vrij. Here zij. Zoals U mij leidt. Keer mijn liefde oor aan U, wat ik het behoort aan U. Here zij, Vader, Here zij. Op mijn knieën val ik voor U neer, smeek om U genade Heer. Dat U mij weer heel kan maken, dat U mij weer aanraakt, Here zij. Op mijn knieën val ik voor U neer, smeek om U genade Heer. Dat U mij weer heel kan maken, dat U mij weer aanraakt, Here zij. Here zij. Here zij. Here zij.
voel je beluid. Je vermoeid. Jezus, je kracht. Dus je nog eenzaam. Voel je alleen. Vertel het verhoor. Mijn kracht zal hij geven. Verhef jouw stem. Vraag voor Jezus wat je wil hebben. Hij geeft jou vrede, eeuwige leven. Wie ook omwaart, in Jezus kracht. Wie ook omwaart, in Jezus kracht. Voel jij verloren, de moe van de strijd. Leun maar op ons, kracht zal jij krijgen. De baan op de laan, vertrouw maar op ons, want Jezus je kracht. Hef op jouw handen, verhef jouw stem. Vraag voor Jezus wat je wil hebben. Hij geeft jou vrede, eeuwige leven. Wie ook omwaart, in Jezus kracht. Wie ook omwaart, in Jezus kracht. Tijdens een ziekte, langs een graf, hou vast en hoop, want Jezus je kracht. The splendor of the King, clothed in majesty, all the earth rejoices, all the earth rejoices. He wrapped himself in light, and darkness flies to hide. Trembles at his voice, trembles at his voice. How great
stands, promise in his hands, beginning and the end, beginning and the end. The God has been one, Father, Spirit, Son, the Lion and the Lamb, the Lion and the Lamb. How great is our God! Sing with me, how great is our God! Oh, see how great is our God! You're the name above all names, worthy of all praise, and my heart will sing how great is our God. How great is our God. Sing with me, how great is our God. Oh, we'll see how great is our God. Hemelse Vader, dankbaar in ons harte, ons allemaal hier by mekaar. Kom luister, wat is die woord wat die vandaag voorbring? Kom hoor wat is wat die van meer, die woord uit. Wat die boodskap is wat die van ons wil gee, wat die wil hê, ons moet leer. Sodat ons daai woord ons eie kan maak. En daai woord saam met ons kan neem. En dit kan deel met mense wat het nog nie ken nie. Here, ek dank U vir die engele wat hier om hierdie perseel geplaas het. Om te keer dat nis van saad en bedaai ek het wil inkom. Om ons te kom ontbrug nie. Sodat ons hier kan by mekaar wees en weet U is teenwoordig. Here, wees U die spreker hier. Open my ore, my oë, my mond, my verstand. Sodat ek kan hoor en sien en verstaan wat U wil hê hier moet gespreek word. En dat daardie woorde deur my mond sal uitgaan. Nie my eie woorde nie, Vader, maar U woorde soos U dit wil hê. Sodat ons daardie kan leer. En sodat ons daardie kan weet dat U is waaragtig. U is Alba, die groot God in die hemel. Die skepper van alles. U van al. In die naam van Christus Jesus. Amen. Ek het al by 'n vorige geleentheid die onderwerp aangehaal, daaroor gepraat, daaroor gepreek. Vanoggend het die Here weer aan my deur kom klop. Want ek weet hy het 'n nuwe boodskap wat hy wil gee uit dieselfde woord. Dat ons met nuwe oë moet kyk na ons lewens in Christus, na dit wat ons saam met ons wil vat. En die woord van God het rakende Christus en rakende God homself.
om dit te kan doen, kyk ons nou wanneer stop. Nou, daai is 'n stuk wingerd wat gelos is om wild te groei. Daar is niemand wat snoei aan hom nie, daar is niemand wat vrugte pluk van hom af nie. Dit was op 'n stadium miskien 'n mooi aards gewees waar deur 'n mens kon loop, maar niemand het omgegee vir hom nie. Nou is dit 'n wille ding wat daar staan en groei. Lote wat oral hang, lote wat oral heen gaan, beteken niks nie. En die vrugte wat in daardie wilde bos hang, is baie ywer. Dis nie 'n goeie vrug wat daar is nie. Jy mag miskien so hier en daar 'n soort korreltjie kry, maar vir die meeste is dit 'n wille ding. Die voëls gaan kom en so hier en daar 'n korreltjie eet en wegvlieg. Die meeste van daai korrels wat in daai ding hang, verdroog in die son en dan val op die grond waar hulle vernietig word. En ons as mens het die geneigtheid om wild te wil wees. Ons wil ook nie steur aan reëls en regulasies volgens die woord van God nie. Ons wil nie 'n aantreklike vrug voorhou vir die volgende persoon nie, want wat gaan daai persoon van my dink as ek hierdie vrug vir hom gee? As ek vir hom sê, vat hiervan en eet, sodat jy kan leer van God. Wat gaan daai persoon van my dink? Waar gaan my gewildheid heen gaan as ek dit doen? Wat gaan vir my vriende word as ek vir hulle sê, kom vat hierdie woord van God en pluk vir julle vrugte hieruit, sodat julle ook 'n goeie vrug kan wees vir die volgende persoon of buite. Dit is waar ons as mens se geneigtheid lê. Dit is hoekom ons vrugte so lyk. Selfs by ons werkplekke. As ek nou vandag my mond kan oopmaak en 'n Bybelvers aanhaal en vir die mense verduidelik, dan gaan my baas kom en hy gaan my fire so bly my mond stop. Ek is banger vir my baas wat my gaan fire as wat dit is vir God wat my gaan oordeel om in die hel te kom. En dit is die mens. Dit is hoe ons is, dit is hoe ons optree. Ons raak vergroeid deur die wêreld. Die wêreld kom en neem oor. Die netheid wat ons graag wil bekendstel aan die mensdom is weg. Want ons wil nie lyk soos 'n plant wat voorberei is om 'n goeie vrug te gee, om 'n smaaklike vrug te gee, om mense te lok nie. Ons wil skaffie lyk. Ons wil lyk soos iemand wat jy nie wil nader nie. Ons wil daai ouetjie wees vir wie die mense tog net nie hierdie vrae uit die Bybel uit moet vra nie, maar net op haal hom vas. Maar ons almal bereik 'n punt in ons lewens waar ons die landbouers inkry, die tuinier kom en hulle staan en hulle beplan en hulle werk uit en hulle kyk na bemesting wat moet inkom, hulle kyk na besproeiing wat hulle kan gebruik om hierdie wille boskaas wat hier voor lê gesond te maak, om dit rigting te gee, om iets daarvan te maak. En op die einde van die dag, as ons die landbouers toelaat te doen wat hulle moet doen, dan is ons 'n netjies gesnoeide boom wat presies weet wat om ons aangaan, wat gereed is om 'n goeie vrug te gee en wat daar is om aantreklik te lyk vir die volgende persoon. Ek meen, as jy by hierdie wingerde verbyry, ek het dit altyd so geniet as kind, as ons by plantasies verbyry. As ek kyk, dis sulke rye wat jy, dit lyk so soldate wat gereed staan om 'n veldslag te doen.
En dit is wat ons moet wees. Soldate gereed om op te staan vir die weermag van God. As ons dit wil wees, as ons dit wil bereik, het ons noodwendig nodig om ons lewens te verander. Ek het al by 'n paar geleenthede van tevore gesê, ek gaan dit nou weer sê. 'n Ouer word geken aan die optrede van sy kind. Dit is die waarheid. 'n Kind loop in die straat, 'n kind is by sy vriende, hy is by 'n partytjie waar ewer ook al. En die kind toon 'n sekere gedragspatroon. En die mense wat na daai kind kyk, sê nie, waar kom hierdie gemors vandaan nie? Hulle kyk na hulle en sê, "Wies, wat se gemors is daai kind se ouers as hy so aankom?" 'n Ouer word geken aan die optrede van sy kind. En wat die mense vergeet, geneig is om te vergeet, is dat ons het 'n Vader in die hemel. En ons loop rond en sê, ek is 'n kind van God. Ek is 'n Christen mens. Maar die mense kyk na my, wat dit verkondig. En hulle, as jy jou God verteenwoordig, of as jou God jou Vader is, dan wil ek nie beslis nie daai God van jou dien nie. Want hoe bring jy dit by dit? Daar's nie 'n manier wat jy die twee bymekaar kan bring nie. En dit is ons eie skuld. Want ons wil nie so lyk nie. Ons wil so lyk. Ons wil hê ons vrugte moet so lyk. Maar ons wil nog steeds op die einde van die dag in die hemel opland. Ons wil nie vir die mense wys deur ons lewens, deur ons optrede, hoe die God lyk wat ons aanbid nie. Ons wil nie vir hulle wys wat die God wat ons aanbid verteenwoordig nie. Ons wil dit wegsteek. Ons wil dit iewers gaan sit waar niemand kan sien nie. Ons wil in die geheim vir ons die Here dien. Ons wil by daai deur uitstap en ons wil die willewagters van die geweste wees. En nou wil ons deur daai deur terugkom en die deur toemaak en dan wil ons knie vra en vergifnis en asseblief Here, ek kan nie die mense en ons pak die skuld op almal rondom ons. Behalwe om vir onsself te erken, dit was my keuse. En die sonde is eintlik myne. Ek kan nie my sonde blameer op my buurman of op die mense ook na die pad of die mense by die werk of die mense by die skool of waarewer dit ook al is nie. Dit is my keuse. Dis ek wat kies om nie die Here deur my te laat skyn nie. Dis ek wat kies om die Here hier by die huis in die kas weg te pak. En om daar te los tot ek voel, okay, nou kan ek hom weer uithaal. My keuse, nie die mense rondom my se keuse. En nou bly daar 'n vraag oor wat ek moet vra. Ek en die Wynstok en die Landbouer, hoe pas ons drie by mekaar? Want ek is ek. Maar met die woorde wat ek spreek, wil ek die Wynstok verteenwoordig. En ek wil hê die verteenwoordiging van die Wynstok moet die Landbouer na my toe bring en op die skouer klop met sy pragtige boom, kyk hoe mooi die vrugte. En al wat ek het om aan te bied is hierdie verskroeide, verrimpelde vruggies wat niemand in belang stel. Dit is die uiteinde van my lewe. As ek nie die Wynstok en die Landbouer wil erken en erkenning gee in my nie. Ons gaan hierdie Bybel gaan, Johannes 15. Net 'n paar verse wat ek daar gaan gebruik. Ons vat hulle so stuk. Vers 1 en 2. Ek is die ware Wynstok en my Vader is die Landbouer. Elke loot wat in my nie vrug dra nie, neem my weg. En elke loot wat vrug dra,
wie maak dit skoon sodat dit meer vrug kan dra. Vers 1. Dis Christus wat daar praat. En Christus sê dat hy is die ware wynstok. En hy sê dat sy Vader is die landbouer. As jy mens kyk na enige vrugteboom, enige groenteplant, 'n blom, 'n roosbos, 'n blomplant, enige plant wat ons in die grond sit om te versorg, om mooi te wees, om vir ons vrugte te gee, om vir ons mooi blomme te gee, om vir ons groente te gee in die grond het versorging nodig. Ons is die landbouer wat daai saadjies in die grond gesit het. En as die landbouer wat daai saadjies in die grond gesit het, weet ons bemesting en water. En as dit 'n vrugteboom is, hy moet gesnoei word. Die dooie takke moet uitgeknip word en na elke 7de botseltjie moet die tak afgesny word, anders gaan daar te veel vrugte wees en die vrugte gaan nie mooi lyk nie. Nou is allerhande reëls in plek vir die landbouer om te verseker dat hy 'n goeie opbrengs kry. Nou kyk ons na Christus as die wynstok en na sy Vader as die landbouer. En ons kyk na onsself as die lote wat uit hierdie wynstok uitgroei. Jy kan enige stuk houtmiddel deesny. Hy het 'n put in die middel, sy senterkoord, en dan rondom hom is sulke ringe wat lê. Die mense sê hulle tel daai ringe om te sien hoe oud is die boom. Want dit is die vleis van die stam. As 'n nuwe loot uit daai stam uitgroei, hy begin by die put. Die put split af en die nuwe loot groei uit. So daai loot sit binne in die senter, binne in die kern van daai stam. Die rede hoekom hy binne in die kern van die stam sit, die wortels voed die stam, die kern van die stam. Al die sappe en waters en minerale wat die plant opneem in die grond uit, kom deur die kern op. En van die kern af voed die verskillende lote, sodat hulle ook voeding kan kry. Nou as Christus die wynstok is, en ons is die lote, dan sit ons binne in die kern van Christus. En sy Vader is die landbouer. Wat beteken, alles wat God in die grond insit vir Christus, die water, die voeding, die bemesting, whatever dit is wat God in die grond insit vir Christus wat die wynstok is, kry ons ook deur Christus. Want ons groei uit hom uit. Wat is dit wat ons uit Christus uitkry? Ons kry liefde uit hom uit. Ons kry regverdigheid uit hom uit. Ons kry geregtigheid uit hom uit. Ons kry waarheid uit hom uit. Die dinge waar sonder 'n Christen mens nie kan uitgaan om vir die volgende mens te vertel wie en wat Christus is. Dit kom alles, God gee dit alles vir Christus. As die landbouer voed hy die wingerdstok. En ons kry dit, soos wat Christus dit kry ons dit ook. Elke loot wat uitgroei, kry dit. En met dit wat ons kry, kan ons vrugte dra. Goeie vrugte, mooi vrugte. Vrugte wat mense gaan aantrek. En wat gaan veroorsaak dat mense by ons kom. En vir ons sê, ek wil ook hê wat jy het. Jy daai goed wat jy elke oggend drink om so happy-go-lucky te wees, ek wil ook daarvan hê. En jy kan vir daai persoon die woord van God gee. Want dit is wat vir jou vreugde gaan gee. En dit is wat vreugde gaan gee vir die volgende persoon. As jy dit reg aandien. En dit alles om die God se hand. Ons net bereid wees om dit te aanvaar. Want as ons dit nie aanvaar nie,
gaan ons nie vrug dra nie. En gaan ons uitgeknip word. En as ons uitgeknip is, kan ons vergeet daarvan om ooit weer vrug te dra, om ooit weer voedsel van Christus af te kry. Want ons misken Christus. Ons misken die bemesting wat God gee, om wat deur Christus na ons toe kom. As ons dit aanvaar, dan word ons skoongemaak deur God. Die Gees van God kom, en hy verdryf alles uit ons gees uit ons siel uit. Hy vat dit alles weg. Ons word van binne skoon gemaak. Dit is die werk van die Gees van God. En die vrugte wat ons gaan dra, gaan veelvoudig wees. En ons gaan ryk wees aan vrugte. Ons gaan ryk wees aan openbaringe uit die woord van God. Ons gaan ryk wees met die deel van daardie openbaringe aan die mense rondom ons. En hulle sal luister. Want as jy konstant is in jou vrug, gaan die mense weet, ek kan elke dag by daai Wynstok verbyloop. En ek kan elke dag sy blare oplig met my vrug pluk. En daai vrug is lekker en dis voedsaam. En die mense gaan elke dag na jou toe kom om gevoed te word. Dit is die belofte in die woord van God. Solank ons konstant bly, is ons saak reg. Dit sal ons nie uitgeknip word. Vers 3 en 4. Julle is alreeds rein deur die woord wat ek tot julle gespreek het. Bly in my soos ek in julle. Net soos die loot geen vrug kan dra van homself, as dit nie in die wynstok bly nie, so julle ook nie, as julle in my nie bly nie. Ons predikers kom staan voor jou, en hulle sê vir jou, maak op jou hart, laat Christus inkom, nooi hom in, en hulle los jou dan. Nou sit jy daar, oké, die ouder gesê moet my hart oopmaak. Die ouder gesê moet Christus wat aankom. Maar nou, hoe doen ek dit? Wat doen ek om dit te bereik? En 'n ander prediker kom verby en hy kom lê sy hand op jou kop en hy bid vir jou en trek so 'n oliekruisie op jou voorkop en prys die Here en halleluja en gaan aan. En hy sê, jy's nog bekeer. En jy weet nog steeds nie waar jy is nie. Want daai prediker is nie in Christus nie. Ons weet uit die geskiedenis van die wêreld, in die gebeure in die wêreld, dat daar meer predikers voor gemeente staan wat handel dryf met die naam van God, eerder as predikers wat omgee vir die siele wat moet gered word. En dit is 'n feit. Dit maak die ware weermag van God soveel kleiner. Daar is soveel minder mense wat die stryd voer, wat moet gestry word. Ons het 'n tyd teruggesels daaroor, want die Here ook 'n openbaring vir my gegee. Watter God aanbid ons? Watter God dien ons? Almal praat van my God en hulle praat van my God hier en hulle praat van my God daar. En as jy gaan kyk in Hollywoodse movies, praat met enige Amerikaner, wat is hulle gunsteling sê dan? Oh my God. Van watter God praat hulle? Wat is die naam van daardie God? Van wie hulle praat? Wat is die naam van die God wat ek aanbid? Volgens my Bybel wat ek lees, in Exodus, waar God aan Moses verskyn het in die brandende bos, gee hy sy naam. In Afrikaans is sy naam ek is. In Engels is sy naam I am. In Hebreëus is sy naam Abba. Want dit is hoe jy dit uitspreek in Hebreëus. Abba.
Dis sy naam, dis die God wat ek aanbid. Dis die God op wie ek my hele lewe baseer. Maar daar is soveel ander gode wat die mense aanbid. Nou stap jy in 'n kerk in, dan staan hy prediker daarvoor, eers, haal uit julle beursies, en dan haal die mense hulle beursies, en sê, hou hulle in die lig, en die mense hou hulle beursies in die lig. En dan sê hy vir die mense, bid agter my aan in volle geloof en jou beursie gaan vol raak. En dan staan hy bid hy vir 'n vol beursie. En dan het hy net klaar gebid vir 'n vol beursie, dan sê hy vir die mense, right, nou gaan ons gou 'n offergawe opneem. Beloof jou. En dan die mense maak hulle beursies oop en haal hulle geld uit en hulle gooi. Want my beursie gaan vol raak. En nog nie een van die mense wat hulle beursies in die lig gehou het na my toe gekom om my te sê, kyk hoe vol is my beursie nie. Ek het baie van hulle uitgehelp met geld om te kan brood koop vir hulle kinders. Om 'n treinkaartjie te koop om vir die maand by die werk uit te kom. Want hulle beursies raak nie vol nie. Want die God wat daai prediker voor hulle aanbid is nie Alwa in die hemel nie. Dit is Mammon, die God van geld. Baie mense kom en sê, ek aanbid 'n God van liefde. Sure, aanbid jou God van liefde. As jy 'n God van liefde aanbid, is dit Kibido, of dit is Pan, of dit is as 'n hele reeks van hulle. Gode van liefde. My God wat ek aanbid, Abba, is 'n God wat lief het. Hy is nie 'n God van liefde nie. Hy is 'n liefdevolle God. En hy is 'n God wat lief het. Maar beslis nie 'n God van liefde nie. Want as hy 'n God van liefde was, was hy 'n afgod. Daar's 'n groot verskil. Maar die mense wil nie die verskille inbring nie. Hulle wil hulle eie ding doen. So op die einde van die dag, nee, moet ons vra, wie laat ons toe om ons grond te bemes? Wat ons moet inkry. En wat is dit waarmee ons grond bemes word? Wat is dit wat ons uitstraal? Want ons oë is die vensters van ons siel. Wat sien die mense hier as hulle in ons oë kyk? Die mense wat Christus se woord aanhoor, die Nuwe Testament, Christus se woord, is rein deur die woord wat tot hulle gespreek word. As hulle daai woord gaan aanvaar, as hulle daai woord hulle eie gaan maak, is hulle rein deur die woord wat hulle aanhoor. As ons gaan lees aan Handelinge en deur al die sendbriewe van Paulus, hulle gaan na die heidene toe, hulle spreek die woord van Christus tot die heidene. Die heidene hoor die woord van Christus wat tot hulle gespreek word. En deur die woord wat hulle ontvang, kom hulle tot bekering. En wanneer hulle tot bekering kom, word hulle gedoop en ontvang hulle die Heilige Gees. Sonder die woord van Christus kan jy nie bekeer word nie. En dit is die waarheid. Jy moet die woord van Christus hoor. Want die woord van Christus sal jou oortuig tot bekering. Dit sal jou oortuig om 'n sondige lewe af te sweer en om 'n regverdige, liefdevolle lewe aan te neem. Dit is die waarheid. Dit is die waarheid van die evangelie. Solank ons in Christus bly, sal hy in ons wees. Solank wat hy in ons is, sal ons goeie vrugte dra. Daar is nie 'n manier dat ons in 'n willebos kan ontaard as Christus in ons is. Dit gebeur alleenlik as ons vir Christus sê, nou moet jy eers uitklim. Dan klim eers aan die kas en wag daar tot die Here is vir jou. Dit is al wanneer dit gebeur dat ons in 'n woeste bos ontaard, wat niemand iets met te doen wil hê. Dit is waar. Johannes 15 vers 5. Ek is die wynstok, julle die lote.
Wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug, want sonder my kan julle niks doen nie. Christus het vir ons alles gegee. Toe Christus aan die kruis gesterf het, en hy afgegaan het in die doderyk in, het hy Satan gaan oorwin. Want in die doderyk het Christus elke vereiste nagekom van wat nodig was van sy Vader af om te betaal vir die sondes van die mensdom. Hy het elke enkele vereiste nagekom. Ons het vanmiddag al oor gepraat. In Christus se lydenstyd en in die aantog na die kruisiging toe, was Satan die hele tyd daar gewees om Christus te versoek. Om hom te kry, om te draai. Om weg te gaan van God af. Ons sien dit in die gebed wat Christus gebid het. Vader, as dit U wil is, laat hierdie beker van my verbygaan. In ander woorde, laat ek tog nie hierdie lyding vryspring, laat ek nie hierdie sterfte, laat dit net verbygaan, laat ek net nie hel toe gaan om daar te gaan ly vir die mense se sondes. Laat hierdie beker van my verbygaan. Maar dan draai Christus om, en dan sê hy vir sy Vader, maar laat U wil geskied, nie myne nie. Waar Christus ook van vir sy Vader sê, vergewe my swakheid. Hierdie oomblik van swakheid wat ek getoon het, om te vra dat hierdie beker van my verbygaan. Vergewe my daarvoor, want Satan versoek my om te draai. Want as Christus omgedraai het en vir Satan gesê, "Draai, jy het my." Dan ons in 'n sondige lewe groot geword. Dan ons in 'n sondige wêreld gebly, waar Christus glad nie teenwoordig is nie. Want dan Satan gewen, dan was die wêreld volkome Satan se. Maar Christus het deurgedruk met dit wat hy moes doen om 'n goeie wynstok te wees. Sodat ons wat die lote is wat uit hom uitgroei, wanneer ons Christus in ons lewens inlaat, is ons 'n nuwe botteltjie op hy stam, wat begin groei. Want ons drink in wat deur God vir Christus gegee word. En ons kry dit van Christus se hart af. En ons groei sterker, en groter, en sterker. En ons begin vrugte dra, wat mooi lyk vir die mense om ons. Want ons laat toe, dat God ons lewens oorneem. Dat God ons bestuur, deur Christus. En dit is wat van ons vereis word. Want as ons Christus nie het nie, kan ons nie niks doen nie. Christus het sy oorwinning oor Satan vir ons gegee. Dis ons erfporsie. Christus het genesing van siektes vir ons gegee as 'n erfporsie. Christus het geloof vir ons gegee as 'n erfporsie. Vergifnis van sonde is 'n erfporsie. Die Heilige Gees is 'n erfporsie. Dit is alles onsinne. 'n siek persoon het nie vir my nodig om te salf en om te bid en sê dat jy is gesond. Hy kan dit vir homself doen, want Christus het dit vir hom gegee. Net soos dit my gegee het, vir jou gegee, vir jou gegee, vir jou gegee. Almal het dit. Hulle moet dit net gebruik. In geloof moet hulle daai erfporsie aanneem en dit gebruik. En dit is die vrugte wat ons dra. Die vele vrugte wat ons dra. Is die erfporsies wat ons van Christus gekry het, toe hy opgevaar het in die hemel. Maar ons verkies om niks te doen nie. Want ons verkies om vir Christus te sê, hou jou erfporsie, stel jou in belang. As ek iets nodig is, sal ek die pastoor van hy kan nie vind. En daar verloor ons alles net so onnodig. Vers 6. As iemand in my nie bly nie, word hy uitgewerk soos die lood en verdroog. En hulle maak dit by mekaar en gooi dit in die vuur en dit verbrand.
Dit is wanneer ons vir Christus sê, wag in die kers. Of wanneer ons vir Christus sê, ek wil nie die erfposie hê wat jy het my gegee het nie. Ek sal na die pastoor toe gaan. As ons 'n dooie loot, en enige wingerdboer sal vir jou sê, as daar 'n dooie loot geword word uitgeknip, en hy word verbrand. Hy word nie eens gebruik om 'n nuwe wingerdstok van te maak nie, want hy's dood, hy dra nie vrug nie, hy beteken niks nie. Hy word uitgeknip en hy word verbrand. En dit is presies wat met ons gebeur. As ons nie wil vrugte dra nie, as ons vrugte nie wil uitdeel aan die volgende persoon nie, ons geloof met mense deel, ons liefde met mense deel, ons oortuiging met mense deel, dan is ons 'n dooie loot en ons word uitgeknip en verbrand. Dit is die hel waarin ons gegooi word. Waar ons boete doen vir ons sonde, waar ons boete doen vir ons onbereidwilligheid om op te staan vir die evangelie van liefde. As julle in my bly en my woorde in julle, sal julle vra net wat julle wil hê en julle sal dit verkry. Vir meeste mense is hierdie 'n golden ticket tot rykdom en 'n golden ticket tot ongeloof. Want hulle lees hierdie versie. Daar sê die Here vir my, "Kyk, kom, ek bid nou, ek soek 'n miljoen rand." Dan kry jy dit. En wat is die volgende stap? Ja, man, dis 'n klomp nonsens wat die mense praat. Ek stel nie belang in daai gemors nie, hou dit vir jouself. Want ek het gevra en ek het nie gekry nie. Ek het tot vir die pastoor gevra om te bid dat ek dit kry en ek kry dit. So hou jou geloof, hou jou kerk, hou jou Bybel, hou alles, ek stel nie belang nie. Wat is dit wat ons van die Here vra? Vra ons die Here om ons met krag en vrymoedigheid toe te bedeel om daai gesonde mense of daai siek mense gesond te maak. Vra ons die Here om ons met krag toe te bedeel om 'n wonderwerk te laat gebeur sodat mense kan sien God bestaan. En deur daai goeders te doen, gaan God vir ons seëninge berei wat na ons kant toe kom. Want in dieselfde Bybel sê God vir ons, die arbeider is sy loon werd. So wat doen ek vir God? Om geseën te raak. Wat doen ek vir God? Wat lê ek op die tafel vir God? Sodat hy na my toe kan kom om te sê, goeie en getroue diensknegt, hier is jou versorging. Wat doen ek? Is ek bereid om my ekstra myl te loop? Is ek bereid om daai tyd uit te sit? Is ek bereid om myself op die lyn te sit deur mense te oortuig van geloof? Wat doen ek sodat God kan kom en my sê, hier is jou beloning? En al sou my enigste beloning wees wat ek in die hemel gaan opeindig. Dis die grootste beloning wat enige mens ooit kan ontvang. Want ons het daaroor ook al gepraat. Nie een van ons kan sê, ek is op pad hemel toe nie. Geen mens op die aarde kan dit sê nie. Want nie een van ons lewe soos Christus geleef het nie. Met die mond sê ons soos Christus, met die mond sê ons soos 'n kind van God. Maar dan kom daar arme boemelaar wat honger is, ons kan nie eens vir hom brood gee nie. Of die boemelaar kom verby en hy so dik gesit dat hy op die voet in die kas gaan. Ja, maar hy het kindertjies by die huis en die kindertjies is nou honger en hy moet nou kos huis toe vat. Hy het geld gehad om te syk, maar hy het nie geld om vir die kinders kos te koop nie. Nou gee jy vir hom brood. Wat doen jy? Jy sterk hom in sy kwaad. En hoe meer jy hom in sy kwaad sterk, hoe meer gaan hy syk. Hoe meer gaan hy sy geld uitgee op alles wat verkeerd is, in plaas daarvan om sy gesindheid te versorg. Dan gaan jy ook nie hemel toe nie.
As dit ook nie 'n geval van jy werp jou brood op die water en na vele dae gaan dit terugkom nie. Wat ook 'n belofte in die Bybel is. Want jy gooi olie op die vuur van die volgende persoon. Dis wat jy doen. Hierin is my Vader verheerlik, dat julle veel vrug dra en julle sal my disippels wees. Wat is die vrugte wat ons moet dra om 'n disipel van Christus te wees? Ons hoef nie 'n Bybelse apostel te wees om 'n disipel van Christus te wees nie. Ons het daar's min wat van ons vereis word. Die vereiste waaraan ons moet voldoen, liefde. Ons moet Christus se gebooie onderhou. En ons is sy disipel. Dis al wat hy vra. Ons is te bang om sy disipels te wees, ons meer saam sy disipels te wees. Soos die Vader my lief gehad het, het ek julle ook lief gehad. Bly in hierdie liefde van my, dit is wat Christus van ons vereis. Die liefde van Christus moet in ons wees. As die liefde van Christus in ons is, gaan dit uit ons oë uitskyn. Dit gaan lyk soos 'n lighuis wat hier aangeskakel is in die duisternis. Die mense gaan daai lighuis raak sien in jou. En hulle gaan kom en hulle gaan kom vra, asseblief tog help my, dat ek uit die duisternis gaan uitkom. Dit gaan elke dag gebeur. In wie se teenwoordigheid jy ook al is, hulle gaan dit sien. In die vensters van jou siel gaan hulle dit sien. En hulle gaan dit ook beleef. As julle my gebooie bewaar, sal julle in my liefde bly, net soos ek die gebooie van my Vader bewaar en in sy liefde bly. Ons het al hieroor gepraat. Christus was nie hierdie wondermens wat op die aarde geloop het. Wat kon vingers klap en Satan vol plat, en wat vinger kon klap en Satan se demone hardloop, en wat 'n vinger kon klap en die staan met gedekte taal. Dit was nie hy nie. Christus was op hierdie aarde as 'n mens, as 'n man, soos dat ek 'n man is, soos dat jy 'n man is, so was Christus 'n man op hierdie aarde. Blootgestel aan elke versoeking wat ons aan blootgestel is. Dit is wie Christus op hierdie aarde was. En deur die gebooie van God te bewaar, het Christus sy geloof sterker gemaak. As 'n lang string gebooie wat Christus moes bewaar. En hy het elke enkele een van hulle nagekom. Hy het elke enkele een van hulle gebewaar. Hy het vir ons gewys dat 'n mens kan God se gebooie bewaar. Maar Christus, omdat hy self 'n mens was, het die swakhede van die mens verstaan. Het geweet wat is die swakhede van die man. Het geweet wat is die swakhede van die vrou. En omdat hy dit geweet het, want hy self daarmee geleef, kon hy gaan en hy kon vir ons 'n gebod gee. Wat al die gebooie in een sinnetjie saamvat. Christus sê vir ons, so sy gebod bewaar, sal ons in sy liefde bly. Soos dat hy in die liefde van sy Vader gebly het, deur sy Vader se gebooie te bewaar. Dit het ek vir julle gesê, dat met blydskap in julle kan bly en julle blydskap volkome kan word. Ons het vanmiddag gesê, as jy jou lewe vir Christus gee, as jy tot bekering kom, en jy gaan sê vir jou peller, ek het tot bekering gekom, ek het my hart opgemaak weet. Vir jou is dit goeie nuus. Dis vir jou 'n blye tyding om te deel. Wat doen jy peller? Nou hierdie ou mal, ek kom nie weer om my. Of hierdie girl het met die Bybel oor die kop gestaan, ek sê nie na aflang nie.
En dit is die waarheid. As jy jou lewe vir Christus gee, betree jy 'n alleen tydperk. Ek sê nie jy betree 'n alleen lewe nie, 'n alleen tydperk. Want wanneer jy jou lewe vir Christus gee, moet jy nuwe vriendskappe sluit met mense met dieselfde geloofsoortuiging as jy, en mense wat vir jou gaan ondersteun in jou soeke na die liefde van God. En jy gaan hulle kry. Hulle gaan nie hulle rug op jou draai nie. Hulle gaan jou bystaan. Hulle gaan saam met jou die pad stap. Hulle gaan saam met jou op hulle knieë afsak en bid. Hulle gaan saam met jou saak by God bepleit. En jy gaan in volkome blydskap wees. Om 'n Christen te wees is nie 'n swaarmoedige lewe nie. Dis nie 'n swaarmoedige tyding wat jy uitspreek nie. Dit is iets wat jou bly maak. Dis iets wat jou hart verlig. Dis iets wat veroorsaak dat jy elke dag met 'n glimlag op jou gesig loop. Jy lyk bly, jy lyk vrolik, jy lyk vriendelik. En mense word soos na jou toe aangetrek as jy 'n magneet is wat yster aantrek. En die vreugde van Christus is binne in jou. Eenvoudig. Dit is nie moeilik nie. Dit is my gebod, dat julle mekaar moet lief hê soos ek julle lief gehad het. Hoe lief het Christus ons gehad? Hy het aan 'n houtkruis gaan hang vir ons. Hy het vir ons sondes gaan ly. Hy het vir ons vergifnis gegee. Hy het vir ons toenadering gegee na God toe. Hy is ons advokaat by God. Hy is vir ons lief. As ons kyk na liefde hier op die aarde onder die mense, die beste voorbeeld wat ek kan gebruik is 'n ma. Daar is niks wat 'n ma nie sal doen vir haar kinders nie. Dis 'n feit. 'n Pa sal nog 'n punt bereik en sê, sorry boet. Of sorry, dis die einde van die lyn nie. Maar 'n ma, sy dra haar kinders se hartseer. Sy dra haar kinders se vreugde. Sy dra haar kinders se tekortkominge. Sy slip vir hulle so skelmseltjie hier agter of van hulle pa hier. Wat feit. Sy sal, daar is niks wat 'n ma nie vir haar kinders gaan doen nie. En dit is omdat sy lief is vir hulle. 'n Kind kan doen net wat hy wil aan sy ma. Sy gaan haar trane wegvee. Sy gaan haar kind omhels vir hom, ek is lief vir my kind. Dit is 'n ma. Liewer as dit het Christus ons. Maar ons is nie bereid om 'n tiende van daai liefde vir Christus te gee. Of om 'n tiende van daai liefde in ons te dra nie. Want dit is te veel gevra van ons. Want as daai taxi drywer die traffic hier voor my kom insny, dan wil ek boor sy kar uit. Waar is my Christus liefde dan? Of as hy kort bastertjie hier onder my borskap doen. Ek gaan vir jou op nie. As maak dit my, ek kan 'n klap binne in die grond ingee. En waar is my Christus liefde dan? Want dan weet ek mos nie liefde nie. Wanneer ek 'n kinderstorie aanhoor en onderin die volgende, het jy gehoor? Waar is my Christus liefde? Een gebod gee hy vir ons. Liefde. En dis dit. Christus verwag niks meer van ons nie. Want in sy liefde word elke sonde verberg. In sy liefde kan ons nie sonde pleeg nie. In sy liefde is daar nie plek vir sonde nie. In sy liefde het ons een pad oop en dis die pad hemel toe.
Die liefde van Christus. En die liefde van Christus is nie 'n wellustige liefde nie. Dis 'n omgee liefde. Dis 'n verstaan liefde. Dis 'n daarwees liefde. As jy getroud is, kan jy wel met die vrou bevredig. Waarom mens? Die vrou moet wel met die man bevredig. Dis waarvoor die huwelik daar is. Om te sorg dat hy welluste, nie vrye teels kry in die wêreld. Hierdie is die prys wat vir ons betaal was. Dit is die extent van die liefde van Christus. Dit is wat het vir hom gekos het om vir my lief te wees. Die prys wat hy betaal het. Om aan my te bewys dat hy is lief vir my. Wat kos my liefde? Wat is die prys wat ek betaal vir my liefde? Wat kos dit ander mense om my liefde te ontvang? Hoeveel moet hulle betaal om in my goeie boekies te lees, sodat ek vir hulle kan sê, ek is lief vir jou. Wat is my vereiste vir liefde? Herken die wêreld, die liefde van Christus in my. Wat ek veronderstel is om deur die wingerdstok in my in te kry as lood. Want dit is waar dit alles begin. Daai wortels van die wynstok wat daar in die grond is. Wat is die bemesting wat op daai wortels uitgegooi word om vir my as lood en vrug te gee? En is daai vrug wat ek gee waardig in die prys wat Christus betaal het vir my in die kruis? Hemelse Vader, ek dank U vir hierdie woord in die volksverbanning. Here, elke keer as mense die woord oopmaak en daarin lees, beteken dieselfde teks iets anders. Is daar 'n nuwe openbaring wat gegee word? Is daar 'n nuwe aanslag wat deur U berei word? Om vir ons bewusmaking te gee. Om vir ons te sê, jou pad is nie reg nie. Om vir ons te sê, dit is nou tyd om op jou knieë te gaan en te soek waar die pad lê, want jy het die pad byster geraak. Here, ek dank U dat U soveel geduld aan die dag lê met ons. Dat die liefde wat U vir ons het, deur U Seun Christus na ons toe kan kom. En dat ons elke dag in verwondering kan staan oor die grootheid van daardie liefde. Here, ek dank U vir die regwysing wat U ons gee. Ek dank U vir die straf wat U ons gee wanneer ons afdwaal van die pad. En dat ons deur daardie straf kan terugkom na U toe. En onsself voor U kan verneder en voor U kan vra vir vergifnis. Sodat ons hierdie pad vorentoe kan loop met vrede en liefde. Here, maak ons ontvanklik vir die liefde van Christus. Dis een gebod wat hy ons gee om na te kom. Nie 'n hele string nie, net een. En dit is dat ons mekaar sal lief hê soos hy ons liefgehad het. Vader, gee dat ons daardie liefde in ons sal loslaat. Dat ons daardie liefde by ons oor sal laat uitskyn. Dat ons in daardie liefde die mense sal oortuig van U liefde. Dat U 'n God is wat lief het. Dat U 'n God is wat in liefde alles sal doen vir U kinders. Alles wat hulle vra, sal U vir hulle doen.
'n liefde as hulle daardie liefde binne hulle dra en daardie liefde weerspieël in hulle lewens. Dit is wat die naam van Christus aan.